Wanneer mens begin lees, Openbaring 12, dan staan daar geskrywe van 'n groot teken wat in die hemel verskyn het. Daar was 'n vrou met die son as kleed om haar, die maan onder haar voete en op haar kroon en op haar kop 'n kroon van 12 sterre. Sy was swanger en het geskreeu van die pyn. Nou verskillende gedeeltes in die Bybel, byvoorbeeld Jesaja 62 en ook in Micha 4, word Israel beskryf as 'n vrou wat in kraam is met die swangerpyne wat dan reeds begin het. Sodat wanneer die Openbaring 12 van die vrou, dan praat hy van die kerk. En dan word gesê dat hierdie kerk, haar oorsprong is in die hemel. Ek het teken in die hemel gesien. Dis waar haar oorsprong is. En dit is waar sy vasgehou word. En dan word die verhewe en die onaantastbare posisie van hierdie vrou beskryf. Met die verhewenheid, met die kroon op haar koppe. En die onaantastbaarheid. Die vrou, die kerk van die Here Jesus. Maar dan was daar nog 'n teken, daar was 'n ander teken, 'n vuurrooi draak met 7 koppe en 10 horings, op sy kop 7 heerserskrone, sy stert het 1/3 van die sterre van die hemel saamgesleep en op die aarde gegooi. Die draak het voor die vrou gestaan wat op die punt was om 'n kind te kry. Sy wou hierdie kind verslind. Hierdie teken wat verskyn, word genoem die draak, ook genoem die Satan, ook genoem die slang in die paradys. Soos die verskillende gedeelte wat dwars deur die Bybel dan, waarmee die duiwel dan aangespreek word. En dan word gesê dat hierdie draak, wanneer beskryf word sy koppe, wanneer beskryf word sy heerserskrone, 'n aanduiding, 10 koppe, omdat hy oënskynlik baie slim is en baie goed sy beplanning gedoen het. Die krone, sy gewaande heerskappy, dat hy kan doen dit wat hy wil doen, naamlik om die geboorte van die kind te verander. Hierdie draak is voor die vrou, net met een doel voor oë, om die geboorte van die kind, die geboorte van die Messias te verander. En dit kan net met een woord saamgevoeg word: oorlog. Dat dan 'n oorlog ten diepste woed, met Satan in 'n oorlog gewikkel teen God die Vader, om te verhinder dat die Messias gebore sou word. En dat wanneer mense nou teruggaan om dit te kan verstaan, moet jy begin by Genesis 1. Wanneer Genesis vir ons vertel hoe dat God geskaap het, en uiteindelik God, toe hy daarna gekyk het, vir hom het baie goed was. Hoe dat God die mens geskaap het, met wie hy 'n liefdesverhouding begeer. 'n mens vir wie God kan wees, en aan wie sy seëninge kan uitstort. 'n mens as beeld en verteenwoordiger van hierdie God, met wie hy liefdesverhouding begeer, as sy verteenwoordiger oor sy ganse skepping. Satan, wat dit wil verander. En dan met die sondeval wat aanbreek. En vind ons die eerste belofte, praat van die moederbelofte, in Genesis 3 vers 15, dat God vir die slang sê, jy sal op jou buik suil, en moet die nageslag van die vrou teen jou gemik sal wees, om jou die kop te vermorsel. Letterlik staan daar geskryf, dit kan ook vertaal word met, om jou dodelik te verwond. En word
belofte dan reeds daar gegee, dat God sê, daar kom 'n dag, wanneer een uit jou, 'n nakomeling van jou sal kom, wat uiteindelik finaal die kop van hierdie slang sal vermorsel. En lees maar vanaf Genesis 1. Onmiddellik broedermoord, Kain wat vir Abel vermoor. Onmiddellik by Noag, hoe dit die mens so in opstand is teen God. Dat daar geskrywe staan dat het God bedroef het, dat hy die mens gemaak het. Dat God bedroef, dat hy eens 'n besluit gemaak het, om mense te skep, met wie hy 'n liefdesverhouding kan hê. God besluit, handel af, vee uit, plak toe. En as dit dan so lyk, asof alles tot 'n einde kom, dan kom God, en dan gebruik hy vir Noag. En so sal 'n mens dan vind dwarsdeur, hoe dat God, en dis die hele trant van die hele Bybelboek, hoe dat God elke keer kom en sê, maar ek begeer 'n verhouding met jou. En elke keer asof dit lyk, nou gaan dit uitwerk. Hoe dat Satan ingryp, en hy vrywillige bondgenoot met die mens vind, en die planne in duie stort. En so lees ons van 'n 400 jaar as slawe in Egipte. So lees ons van 'n 70 jaar in Babylon, slawe weggevoer. Lyk of God se beplanning nie gaan uitwerk nie. In Jesaja 11 staan geskrywe dat uit die nageslag van Isaai sal 'n takkie uitspruit, Dawid. Uit hom sal uiteindelik die Messias gebore word. 2 Samuel skrywe dat daar altyd een van Dawid se nakomeling op die troon sal wees, want uit sy nageslag sal die Messias gebore word. En wanneer 'n mens die geskiedenis van Dawid lees, van oorspel, van moord, wanneer 'n mens lees vanuit sy eie huishouding, opstand van broers teenoor mekaar, hoe die mens lees eintlik hoe dat die koninkryk in 2 verdeel word, met 'n noordelike 10 stamme ryk, Israel, en die suide 2 stamme Juda, Jerusalem die hoofstad. En dan moet 'n mens lees, soos byvoorbeeld in 2 Kronieke, eers 2 Konings 22, dan 2 Kronieke 22, waar vertel word hoe dat Atalia, koningin moeder, op 'n stadium ingryp en dan besluit dat die totale nageslag van Dawid uitgeroei sal word. Dat daar nie een sal oorbly nie. En dat sy sal regeer. Het God se plan misluk? Hoe gaan God dit doen? Spanning wat opbou. Maar dan gryp God in. En die hoëpriester steek 'n seentjie, Joas, 1 jaar oud, steek hy weg. 6 jaar daarna word hierdie seentjie, word hy as koning gekroon toe hy 7 jaar oud is. Die enigste van die nageslag van Dawid wat oorbly. Want uit die nageslag van Dawid moet die Messias gebore word. Liefde in die Here Jesus Christus. Dwars deur die 400 jaar tussen die Ou en Nuwe Testament. En daarna, in die begin van Matteus, met die kind wat gebore word. En dan lees ons van 'n koning wat beveel dat in die omstreke alle seentjies 3 jaar en daaronder doodgemaak moet word.
is dit die einde? Nog nie. God gryp in. En God, die waarskuwing, Josef en Maria vlug na Egipte. Wanneer Jesus die openbare optrede begin, is maar onmiddellik. Eerste waarvan ons lees, terwyl hy in die woestyn is, alleen met sy Vader, kom gryp die Satan in. En dan kom die versoekings. As jy die Seun van God is, as jy wil, sal ek alles aan jou gee. Satan steeds probeer om te verhinder die plan waarmee God sy Seun na die wêreld gestuur het, nie vervul sal word nie. Dat Jesus nie sal kom doen dit waarvoor hy gekom het nie. En dan lees ons verder in die Nuwe Testament, hoe dat sy eie familie, hoe dat skrifgeleerdes en die teoloë, hoe dat die volk Jesus verwerp en nie wil aanvaar as Jesus, die Messias wat gekom het nie. Geliefde in die Here Jesus, is 'n oorlog. 'n oorlog na die geboorte van die kind voortsit in die hemel. Satan daar uitgewerp. 'n derde engel van sterre met hom saamgesleep. Sy navolgers saam met hom geloop het. Die vrou, die kerk word versorg. Die belofte dat hierdie koning hy het oorwin. En as hier dan geskrywe staan, hy word weggeruk. Beteken dit, gaan oor sy lewe en besonder dan met sy sterwe, sy opstanding, sy verheerliking en sy sit aan die regterhand van God die Vader. Weggeruk tot by sy troon by die Vader. Die Kersfees word opnuut weer herinner aan 'n tyd van oorlog. Oorlog, Satan teen die kind. Vandag 'n oorlog, Satan teen die kerk, van hulle wat die Here Jesus liefhet. Die Here wat gekom het, die Messias, die koning van die konings, die Here van die Here. Nou as hy begin, het vir hy genoem Jesaja 11 om stil te word. Het aan die voorgelees, Psalm 72, die regeringstydperk van hierdie koning. Maar kom ons begin by Openbaring 1, die begin van Openbaring. Wanneer Openbaring vir ons vertel, ons moet fokus op Jesus Christus in hierdie Kersfeestyd. Alles moet gaan om Jesus. Hy is een wat die eerste plek moet kry. Dan gaan Openbaring 12, wanneer hy vertel van die oorlog, sê hy, maar kom ons begin by die begin. Kom ons begin oor hom, eintlik om wie dit gaan, Jesus die koning. En dan word daar aan Jesus 3 titels toegesê. 3 titels. Hy is die geloofwaardige getuie. Hy is die een wat jy waaragtig kan glo in die woord van Korintiërs, en hom is elke belofte ja en amen van God. Jy kan hom glo dat hy as Messias gekom het om 'n wêreld vir jou en vir my met God te versoen. Jy kan die Here Jesus glo as die waaragtige en betroubare getuie dat hy die een is wat deur God gestuur is en dat daar buiten hom geen ander is nie en dat in hom hy die seën en die oorvloed skenk. Jy kan die Here Jesus glo dat hy die eerste en van die dood opgestaan het, die dood doodgemaak, die dood oorwin het en dat hy die een is
aan wie se koninkryk daar geen einde sal wees nie. Jesus die Christus, die koning van die konings. En dan gaan Openbaring 1 voort. Hierdie Jesus doen 3 dinge. Hierdie Jesus, die Messias, doen 3 dinge. Hy het vir ons lief. Hy het vir ons lief. En soos jy nou mooi, stil, ordentlik luister, sit daar in jou bank, met 'n wêreld van waar vandaan jy kom en wat deel uitmaak van wie jy is, ook in hierdie oggend, en van waarna jy op pad is. Met elke verwagting en met elke droom, nie net vir Kersfeestyd nie, maar ook in hierdie dae. Het jou lief. Jesus het jou lief. So lief, dat hy sy bloed gegee het, om ons volkome van sondes te verlos, vry te maak, skoon te was, in 'n verhouding met hom te herstel. En in die herstel van die verhouding, vir jou en vir my deel van sy koninkryk te maak. Kinders van 'n hemelse Vader, koningskinders, deel van sy koninkryk, wat deel aan sy weldade en sy seën. En tot priester, as middelman, tussen 'n wêreld daar buite, tussen familie, vriende en bekendes, wat hierdie Jesus nie ken nie. Priester, middelaar, tussen mens en God. Kinders van die Here, wat 'n nuwe status ontvang het. 'n Status as kinders van 'n koning. 'n hemelse opdrag en roeping. Opdrag en 'n roeping, gaan vier dan fees, gaan vertel en gaan leef. Jesus is die koning. Sluit Openbaring af en hierdie Jesus kom weer in sy mag en sy eer en in sy heerlikheid. En totdat hy kom, die genade van God sal by julle wees. Amen.